Paas Sondag is die hoogtepunt van ons kerklike jaar. Ek nooi vir jou om Vrydagoggend 9 uur, onthou, nie 9:30 nie, 9 uur, en dankie Linke by die koshuis wat dit onder my aandag gebring het dat dit spesifiek 9 uur is, omdat 9 uur ook die presiese tyd is waarop Jesus aan die kruis vasgespijker is. So as ons Vrydagoggend 9 uur bymekaar kom, dan is dit op dieselfde tyd wat hy vasgespijker word teen die kruis. Ons kom 'n atmosfeer vestig, Vrydag, 'n somber atmosfeer, 'n atmosfeer van afwagting, van verwardheid, van verdwaasdheid, van nie verstaan wat aan die gang is nie, soos wat die disippels moes gevoel het in daardie tyd. En om dit te kan doen, vra ons van jou om swart aan te trek of pers aan te trek, en as jy nie swart of pers klere het nie, sit sommer 'n pers oorbel in of enigiets so iets. En dan ook om die diens in stilte te kom bywoon. Ons gaan 'n ernstige atmosfeer skep. Jy gaan instap by die deure, gaan jy dan jou broodjie en jou wyn klaarvat, saam invat binnekant toe. Ons vra dat jy nie sal oogkontak maak met mense nie, dat jy net in stilte sal gaan sit en nadink oor wat aan die gebeur is. En dan gaan dit 'n kort diens wees, kort boodskap. Ons gaan nie 'n formulier gebruik vir die nagmaal nie. Ons gaan twee liedjies sing sonder musiek, somber atmosfeer, en dan gaan ons uit die kerk uitstap sonder dat ek die seën gaan uitspreek. Ons spreek nie die seën uit nie, want die seën hang aan die kruis. En dan Sondag. Sondag is Paas Sondag, Opstandingssondag. Kom ons vier saam fees. Kom ons wees vrolik. Trek vir jou vrolike klere aan. Kom ons gesels, kom ons lag, kom ons sing vrolike lofliedere. Want die Here leef. Hy het waarlik opgestaan. Ons teks vir Sondag is dan Johannes 20 met die tema "Omdat hy leef". Omdat hy leef, kan ek voluit gaan lewe. Ek nooi vir jou hierdie naweek, kom help vir ons om atmosfeer te skep, kom help vir ons om te beleef en ja, kom ons dien die Here op 'n baie besonderse manier hierdie naweek. Sien uit daarna om saam met jou te mag aanbid en saam met jou te mag feesvier.